mascara moet verloor voor ek weer in 'n bikini kan klim. Wat? Jy seker laf stikkie nie. Mens moet er hom iets hê om toe te plak. Ja, Bessie was ons al seker twee posters nodig, die arme vrou. Annetjie. Wat dit verbaas my glad nie, dis seker daai Basil ou. Wat dis hoekom ek vir jou sê ek sal nooit met ouens uitgaan wat al werk nie, veral nie as hulle 'n motorfiets het nie. Nie behalwe Gerrit, hy's cute. Hy ry mos eintlik 'n motorfiets, is meer 'n skooter. Man, dit is ja, maar dit is Annetjie se eie skuld. Sy ken mos nie die verskil tussen oulik en maklik nie. Biologie ma. Pas op vir jou. Sorry man, dit was my ma. Ek sal nou moet neersit. Bel my weer bietjie later, hoor. OK, bye. Les? Ja ma. Kom kombuis toe. Maar ek wil net gou vir Annetjie iets gaan uit. Esther in die kombuis. Ja ma. Wat is dit wat ek by die werk hoor van Annetjie Gous? Ek weet nie wat hoor maar by die werk van Annetjie Gous. Jy nie so dom hou nie. Is dit die waarheid of is dit sommer net stories? Wel, die feit is dat Annetjie en Basil uitgegaan het en dat Ek gee nie om feite nie, ek wil die waarheid hoor. Is daar verskil? By tieners ja. Annetjie is besig om gewig op te tel. En is nie van te veel eet nie. Is dit 'n storie of wat? Nee, ek dink is of wat. Haar arme ma. Esther, wat sit jy nie daar so vir my en kyk? Hoekom sê jy nie vir my wat ek doen nie? En mag as jy weet hoe sukkel ek om gewig te verloor. Ma sal vir my of op die wurg as ons so uit die bak uit eet. Ek hou nie eers van roomys nie. Laas toe ek so roomys geëet het, was toe ek verwimp het. Dis onmoontlik. Wat? Wat, ma? Nee, sommer niks, my kind. Nou, hoekom was maar nou weer die bord? Ek het dit al gedoen. O. Maar jy was in ieder geval half. Gaan speel of doen jou huiswerk of iets. Ma, ek speel nie meer nie. Is daar iets wat ma hinder? Ma sê altyd ons moet met ma kom praat as ons in die moeilikheid is. Ma kan maar met my praat. Hoekom sê jy moeilikheid? Wat bedoel jy met moeilikheid? Ek is jou ma nie, een van jou vriendinne nie. Hallo ma, Annetjie word dik, hè? Ag man, wat weet jy? Wat maak hier haar? Is dit moeilikheid of wat, ma? Ag man, wat weet jy? En wat bedoel jy moeilikheid? Ek weet niks. Ek hoor maar net Annetjie is uit die skool uit. Dit het iets met 'n toutrappery te doen. En wie het dit vir jou vertel? Koert. Ai, hoe weet ma? 'n Ma weet alles, meeste van die tyd. Ek weet nie of dit waar is nie. Dis net Presies, as jy nie weet of dit waar is nie, dan is dit 'n storie. En as ek vind dat jy daai storie loop en oorvertel, dan sal ek sorg dat jou pa jou basvel aftrek. Ma, ek vertel nie stories oor nie. O, en wie was die een wat die hele skool laat weet het dat Bessie Basson haarself opstop? Ag, Jesus man, dit was 'n jaar gelede. Ek het toe al 'n pak gehad daaroor. Dis verby. Julle twee nie huiswerk nie. Vir hom was dit verby, maar nie vir Bessie nie. Daai storie is eers met die laaste gala gesmoor toe sy in die aflos halfpad uit haar costume geduik het. Ja, okay, dis verby. Ek het maar net gedink soos wat oupa altyd sê, as iets te goed is om waar te wees, dan is dit gewoonlik. Maar met Bessie was hy verkeerd. Bessie was hy verkeerd. Dit is waar. Ek het twee groot foute gemaak. Julle twee. En veral jy is heeltemal te jonk om te praat oor dit waaroor julle nou praat. Mamma sê altyd ons moet openlik wees. En nie agter ma se rug dinge sê en doen nie. Ja, maar dit gee jou nog nie toestemming om enigiets voor my te sê of te doen nie. O, Ek dink jou pa moet met jou gesels. ma, ek het al 'n pak gehad oor Bessie se te goed om waar te wees. Ag my kind. Gaan doen jou huiswerk. Ja, okay. Daai mannetjie is te groot vir sy skoene. Jy ook, juffroukie. Veral as jy die verskil ken tussen maklik en oulik. Ag, sien jy hoe teen mekaar maak julle kinders en mense kop? Die botte. Is daar iets wat my hinder? Ag man, gaan hinder jou huiswerk. En waaroor wil jy met my praat? Waar is die kinders? Wimpie is besig om 'n opstel te skryf. Hes is besig om te bad en my pa kyk TV. Wat is dit? Hendrik, ek dink jy moet met jou kinders praat. Hes sê vir my jy eet roomys vir die vader. Jy gooi goed in die asblik wat in die yskas moet kom. En jy sit goed in die yskas wat in die asblik moet kom. Ek dink ek moet met jou praat. Ag Hendrik, ek weet nie wat met my aangaan nie. Laas toe ek so gevoel het was toe ek vir Wimpie verwag het. Nee. Jy's 'n ouma. Wat bedoel jy ek is 'n ouma? Oumas verwag nie. Dink jy ek is te oud? Nee, ek het nie gesê jy is te oud nie. Ek bedoel, nou probeer jy vir my verkeerd bewys net om jou punt te maak. Hendrik! Nee man, wat ek bedoel is, kyk, oumas vat net ander mense se kindertjies en dan speel hulle met hulle. Maar as die kindertjies nou huilerig en nelerig raak, dan gee hulle hulle baie vinnig terug. Jy kan maar sê oumas vat net babies op April. Hendrik, jy is nie meer die man met wie ek getroud is nie. Net soos 'n vrou is. Vir 23 jaar probeer jy my verander. Hoe ek moet sit, hoe ek moet staan, hoe ek moet dink, hoe ek moet reageer en ek weet nie wat nog alles nie. En nou dat ek amper is soos wat jy my wil hê, nou is ek nie meer die man met wie jy getroud is. Hendrik, ek is bekommerd. Was jy al by die dokter? Nee. Wanneer jy so begin voel? Vanmiddag. Maar ek het my eers nie daaraan gesteer nie. Nie totdat ek onthou het dat ek vanoggend by die werk naar geword het nie. Oh, laat ek jou dadelik dokter toe vat. Nee, net nou is dit my verbeelding en dan lyk ek soos 'n gek. Oh, net nou is dit nie, dan lyk ek soos 'n gek. Hendrik, jy dink ook net aan jouself. Kom ons gaan nou dokter toe, dan hou ons op worry. Nee, ek sal môre dokter toe gaan. Sodat ek en jy nou nie een vannag 'n oog toe maak nie, terwyl ons albei soos babas kon geslaap. Ek bedoel, soos klippe kon geslaap. Geen wonder 'n mens kry nie meer koffie in hierdie huis nie. Soos julle twee aan mekaar vasklou, sou 'n mens sweer julle is 'n jong paartjie wat pas besluit het om met 'n familie te begin. Pa. Ag, ek het maar net 'n grappie gemaak. Pa, Maggie dink sy verwag dalk. Ja, waaragtig. Toe hulle die dag kinders by dosyne op jou skielike troue gesing het, toe het jy dit kop toe gevat. 'n Mens moet daar 'n matigheid voor oë hou. Of het jou pa jou niks geleer? Pa is my pa. Dan is het geen wonder jy het so stupid groot geword. Maggie, is jy nie lus vir 'n koppie tee of koffie nie? Ek sal gaan maak. Of dalk 'n bakkie ijskriem. Ag pa, ons weet nog nie of dit so is nie. Pa kan maar so lank vir my gaan maak. Ja, so 'n paar veranderings moet aanbring. Hierdie huis is nie babyproof nie. As hier 'n baby in die huis gaan wees, sal ons hierdie trappe moet verander. Anders gaan hy om des dinges val hierso. En kyk net hierdie koffietafel. Smaak my mos, hulle maak die goed mos nou net die regte hoogte vir 'n baby om sy kop teen te staan. Hendrik, moet jy nie nou al oor sulke dinge bekommer nie? Ja, jong, gaan sit. Jy sal môre weet of jy moet worry of nie. Ja. Die lewe is een vet surprise. Ja, het jy nog nooit iemand gesien huiswerk doen nie? Sis. Sis wat? Wie was dit? Ag, ek weet nie waarvan jy praat nie. Jy weet nie eers nie. Dis nog erger. Ek gaan vir pa vra om my na koshuis toe te stuur. Iewers in die Kaap of in Suidwes. Waarvan praat jy? Ek het pa al hoor praat. Ek weet alles. Wat? Dat jy en Annetjie nou in dieselfde bootjie sit. Wat? Maar ek seker sy weet daarom wie dit was. Nie soos jy. Hier. Hey, wat gaan hier aan? Julle is nie te oud om slaag te kry nie. Pa, hy sê ek is dieselfde as Annetjie uit pa hoor praat. Hy het half gehoor. Dis jou ma. Ma? Ma ook. Het gaan soos 'n crashie lyk. Hey. Es gaan na jou kamer toe. Wimpie gaan wag vir my in die garage. Wag, Hendrik. Ek dink ons is almal net 'n bietjie oorspanne. To put it mildly. Ons moes hulle vertel het, hulle is oud genoeg. In hierdie huis se mure het mos ore. Dit kan net wees dat daar 'n laat lammetjie in die familie gaan wees. Ma, Ons is nog nie seker nie. Ek sal môre dokter toe gaan en dan sal ons weet. Maar ma sal 'n ouma. Hoe dit gebeur? Hey, nou gaan jy garage toe. Nee, Hendrik. Die kind is geskok, hy weet nie wat hy sê nie. Ja pa, ek weet niks. die kind is net so geskok. Gaan na julle kamers toe. Ma sal nou met julle kom praat. Daai laaitjie soek 'n pak slaag. Ag, Hendrik, hoe moet hy nou weet? Het jy al ooit met hom gepraat? Waaroor? Dis nou verby praat. Ek dink voel is nou al wat gaan help. Miskien is dit juis nou die regte tyd om met hom te praat. Waaroor? Dinges. Dinge. Hendrik, moet jou nie so dom hou nie. Ek dink dis die ideale tyd om met hom te praat, man tot man. Ek kan sien hoekom wil jy hê ek moet hom praat. Jy kan nie eers dinges op die naam noem nie. Ek wil nou nie inmeng nie. Maar as jy nie vir die kind die dinge van die lewe vertel nie, probeer hy dit dalk self uitvind, soos jy destyds. Ja, ek sal met hom gaan praat. Maar ek dink hy weet klaar meer as wat goed is vir hom. En as dit jou sal happy maak, sal ek vir hom een van daai boeke ook koop, What Every Child Should Know. Dan kan hy lees wat ek vergeet. Ek is in die garage. Watch hom, watch hom. Hy gaan 'n boek koop omdat hy te bang is om met die kind te praat. Ja, pa, hy het dit met die ander kinders ook gedoen. En 'n 1 en 'n 2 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 1 en 'n 2 en 'n 1 en 'n 2 en 'n 1 en 'n 2 1 en 'n 2 1 en 'n 2 en 'n 1 en 'n 2. En nou, pa? Wat nou? Het jy nog nooit iemand gesien aerobics doen nie? Ja, maar nog nooit met 'n kierie nie. Sê maar jy dink ek is te oud, dis tog wat julle almal dink. Ek dink pa is te oud. Nou is nie nodig om dit te sê nie. 'n Mens is so oud soos jy voel. En hoe oud voel pa? Na hierdie oefening 100 jaar. Pa moet oppas. Ek moet iets doen. Ek is 'n oupa grootjie en nou gaan ek weer 'n oupa word. Ek moet iets doen om by my jonger image te pas. Gaan ek weer 'n oupa word? Ek weet nog nie, pa. Die ontvangsdame het gesê sy sal skakel sodra die toetse terug is. Maar dit sal eers na 3 wees. Is die wat ek uit was. Ek kon net nie hier sit en myself opwerk nie. O, oh, en toe gaan haal jy maar jou nervusheid op jou kredietkaart uit, né? Ja, dis wonderlik wat dit aan jou doen om bietjie te gaan inkoop. O, wag. Ek sal dit kry. Hallo, Maggie van Tonner hier. Koert. Koert wie? O, Koert. Nee, Wimpie is nie hier nie. Goed, ek sal hom sê. Reg, Koert. Is Koert. Hy soek vir Wimpie. 'n Meer ontydige kind ken ek nie. Jy weet hulle het gesê oefening sal 'n mens laat beter voel. Maar ek weet nie. Soos ek nou voel is daar net een ding wat my sal laat beter voel en dit kom in 'n bottel. Pa moet 'n entjie gaan stap. Stap is baie goeie oefening. Of gaan speel rolbal. Dis beter oefeninge vir pa op pa se ouderdom. Man, bowls is ou mens marbles. Pa, Ek is glad nie so oud as wat julle dink nie. 'n Mens is eers oud as die kersse meer kos as die koek. Ek is nog op break-even. Wat doen hulle daar? O, dis 'n oefening om 'n mens se middel ferm te maak. Glo baie goed vir 'n vrou as sy 'n baby gehad het. Jy net die hande so op die heupe en dan wikkel jy so amper soos Hessel dans. Jy weet so en 'n 1 en 'n 2 en 'n 3 en 'n 4 en 'n 1 en 'n 2 en 'n 3 Dis wat en 'n ek 4. moet doen. 'n 1 en 'n Ek begin 2 vir myself al hoe meer na 'n vy lyk. En 'n 1 en 'n 2 en 'n 3 en 'n 4 en 'n 1 en 'n 2 en 'n 3 en 'n 4. Ja. Gaat lekker hierso. Jy's vroeg. Ja, ek het bietjie vroeg afgekom. Wat sê die dokter? Ons wag nou juis vir die uitslag. Die ontvangsdame behoort nou enige oomblik te skaak. Hallo, Maggie van Tonner hier. O, mevrou Griesel. Ja, ons staan nou juis en wag vir die uitslag. Ja, mevrou. Ja, ons is baie gretig om te weet. Dis reg, mevrou, mense senuwees is op breekpunt. Ja, op my ouderdom kou so 'n ding. Ja, mens verstaan natuurlik as Verwag my vrou of nie? Dankie. Moedswillige kerkelbek. Daai trappe. Bly net soos hulle is, hier gaan nie 'n laat lammetjie kom nie. Ek weet nou nie of ek moet lag of huil nie. Huil. Ek like babies, al is hy die pa. Maggie. Ons het mos daarom vir ou klein Hendrikkie. Ja, maar hy is al te groot vir al die ou baba goedjies wat ek vanoggend gaan koop het. Nog net 3 minute, pa. Hulle sê mens moet dit stadig vat aan die begin. Ek voel hom al trek hier aan my kuite. Ja. En toe? Hoe gaan dit hier in die ouer huis se gym? Ag, gaan spring, man. Jy beter ook iets begin doen. Hy spaarwiel om jou middel begin al groter word elke jaar. Spaarwiel. Ha, dis 'n boepens. Ja. Pa moet stadig met hierdie geoefen ry. Pa is nie weer vandag se kind. Ja, jonge mens, jy weet jy word oud. As jou kinders vir jou sê jy moet dit stadig vat in plaas van die traffic kop. Ek worry oor pa. Man, worry oor jouself. Wat sê die dokter? O, hy sê dis 'n hormoonverandering, doodnormaal vir my ouderdom. En my craving na roomys is 'n tekort aan kalsium. Hy het my iets gegee. Nee, ek is bly. Ek het toe vir Wimpie 'n boek gekoop. Jy is ook maar skrikkerig om met hom te praat, nee. Nee, ek dink net 'n boek is beter. Ou Florie daar by die boekwinkels, hy sê vir my al haar What Every Child Should Know is uitverkoop. As gevolg van hierdie gerug wat nou die rondte doen van dat Annetjie so vinnig uit die skool uit is. Nuus versprei vinnig op 'n dorpie. Het jy een gekry? Ja, is nou nie dieselfde nie, maar is baie dieselfde. Wat is dit? Naked yoga. Nou dit die foto's. Die foto's is baie goed. Waarvoor? Vir my bloeddruk. My magtig, Hendrik, kan jy nie soos enige doodgewone pa net met jou kind praat nie? Jou pa wil met jou praat. Net praat. Ja, net praat. Hallo pa, oupa. Ja, hallo. Luister na jou pa. Eergister was jy so naby soos op 'n lonely skil se dikte aan 'n pak sla, hoor. Naked yoga. Ma sê pa wil met my praat. Ek het niks gedoen nie, pa. Ja, ek weet. Nee, jou ma wil hê ek moet met jou oor ander goed praat. Wat se goed, pa? Dinges. Dinges. Ja man, groot mens dinge. O, daai soort dinge. Ja, daai soort dinge. Wil pa my vertel waar babatjies vandaan kom? Ja. Ek weet. Nee, Ja, pa. jy weet. Ja. Wie het jou gesê? Ons leer dit in die skool, in standaard 7 al. Alles. Hoe die selletjies vermeerder, DNS, kromosome, alles. Tot die babas gebore word. Nee. Ja, eers van hase en toe van mense. Ja man, dis logies. Nou ja, dan hoef ek jou mos nou nie te vertel nie. Maar daar is iets wat my pla. Hoe nou? Het is so wetenskaplik. Hulle begin altyd by 'n sel. En sê ons niks wat vooraf gebeur nie. Nee? Ja, niks van liefde en drange en daai goed nie. Het is amper asof het so effens onder die belt is. Ja, het is so effens. Sien pa, dis wat die onderwysers ook doen. Niemand wil ons detail vertel nie. Maar het is moeilik om daaroor te praat, man. Al wat ek wil hê is, jy moet genoeg weet, sodat jy nie in dieselfde moeilikheid beland as jou ou boet nie. Dis al. So stupid is ek nie, pa. Nee, dan is ek bly. Ek is bly ons het gesels. Is dit sonde om daaroor te dink, pa? Hang af. Wat van droom? Nee, ek weet nou nie. Jy kan mos nou nie help wat jy droom nie. O. Is daar iets wat jou pla? Pa sal nie lag nie. Nee man, ek sal nie lag nie, ons praat mos nou man tot man. Wanneer weet mens as dit liefde is? Dis wat liefde is. As ek saam met Sonja gaan fliek. Nee, pa gaan lag. Ja, man. Ek sal nie lag nie, man. Wat as jy en Sonja saam gaan fliek? Wel, as ek aan haar hand vat, dan kry ek so 'n warm gevoel. Waar? Sommige oral, pa. Is dit liefde of nie? Want Koert sê dis sommer jukkerigheid. Pa het gesê pa sal nie lag nie. Man, ek probeer, Wimpie, wag nou. Wag, ek is jammer, man. Wag, kyk, ek lag net oor ek nou onthou hoe jy voel. Ek het ook so oor 'n meisie gevoel. Wanneer? Toe ek so oud soos jy was. En as daai gevoel nou daar naby jou hart is, dan is dit liefde. O, pa sal nie vir iemand hiervan sê nie. Nee, man. Nee, ons praat mos nou hier man tot man. Ag, die hartjie is stroopsoet. Ek het vir julle ook gedek. Dankie, ma. Hoekom is jy so stil? Waar is oupa? By Rusty se gym vir 'n yoga klas. Hy het seker net na die meisies daar gaan kyk. Pa moet sien hoe trek hulle daar aan. Hoe trek hulle daar aan, Niels? Sulke oop middellyf goedjies. Sê Fanie by die werk vir my. O! Het ma gehoor van Annetjie Gous? Ja. Ek wens ek was in haar skoene. Ja, kry eers 'n huis. Hoe nou? Sy is mos so skielik uit die skool uit. Soos blits. Ja, almal het gedink sy is uit die skool uit omdat sy 'n baba verwag. Maar sy het plek gekry by die kuns, musiek en balletskool in Johannesburg. Dis hoekom sy uit die skool uit is. Sy wil glo ballet word. Ons het 'n ander storie gehoor. Ja, dit was net 'n storie, Wimpie. Ag, wat? En nou het in Florida daarom al haar boeke verkoop en al die kinders in die skool weet van what every child should know. Pa? Was glad nie soos in daai damn boek nie, man. Ek moes daar sit met geknoopte bene en omgedopte oë en die hele tyd sê oom. Oefening se ding is, man. Die enigste oefening wat ek van nou af aan gaan doen is domino's en darts. Oom, oom, oom se antie, man.